Hey kleinbul. So jy is mos nou gek oor trokke. En weer eens iemand wat vir pappa ken wat vir hom baai en grime. So ek weet hoe gek is jy oor trokke en ek dink ek gaan hierdie vir jou begin doen. Jy's nou 4 jaar oud en vandag amper die laaste van Mei maand 2025. En ja, ons hoop jy geniet wat pappa nou vir jou gaan wys. Kyk net hierdie groot trok van Asla. Die oom is nou besig om die straps los te maak vir die trailer wat hulle gaan aflaai. Daar is die oom. Jy het al die oom baie ontmoet. Kyk net hierso, daar is die dubbel as trailertjie. En hulle het hom nou van die Kaap af George toe gebring. Dan sal ons sien, daar is 'n Kaapstad trailer, CEY. Maar wat nou interessant is wat vandag hier opgedaag het is hierdie watertanker. Jy hou mos nou van allerlei trokke. Jou favourite is mos natuurlik 'n brandweertrok. Maar hierdie CEY 18203 watertanker. Nou bo is die sign wat sê konstruksie voertuig. So maar kyk net hoe mooi is hierdie oudtydse trok. Kyk nou net daarso. Môre gaan daar volg 'n video waar ons hom so in die binnekant gaan kyk. Want obviously is hy nou nog hier bo op die trok vas. Maar kyk net daai diff en sy vere. Daar is sy oliefilter en sy fan belts en sy engine en sy sump waar die olie in lê. Ja, kyk nou net daarso. Klein forklift tyiertjies wat hulle sommer gebruik op die trok as hulle goedjies doen. Hulle het hom nou nog toegestrap hier so die deure nie oopwaai nie. En hy's vol bokse gepak. So ons kan nou regtig nou nie aan nie, maar kyk hierdie kettings wat hom vashou. Kyk nou net daarso. En dis nou op hierdie lowbed trok, soos wat jy daai klein bloue so trok. Hy het nou net nie die hyskraan op soos joune nie. Maar ja. Papa gedink hy gaan vir jou hierdie videoetjie maak. En ons sal maar sien hoeveel kan ek nog maak vir jou. Maar kyk nou net hierdie pragtige oudtydse trok. Kyk nou net daar. So ja, jy weet seker natuurlik papa is hier oor kan die werk. Hier by die fabriek waar ek werk vir GWP Chemicals. En daar is die signboard. En daar staan papa se bakkie onder die afdakke waarmee papa werk. Maar kyk hierdie pragtige oudtydse trok.